interessante ding nommer 1 is, was hoe hy sien dat die grootste tegnologie wat hulle gaan affekteer in die volgende 10 jaar is virtual reality. Of het nou besigheid of humanitaire of goeie doeleindes is, daar is ons soveel applicaties vir hierdie tegnologie, ek nie ons nie is idee van wat alles nog gaan kom. Ja, kom ons kyk een bykie na die cijfers. Nee. Ek sien dat 2014 200,000 virtual reality verbruikers in die wereld. 2017 90 miljoen. Hulle praat van 450% groei. Maar jy kan nou weer eens in Suid-Afrika sit en jy kan op Twickenham kyk hoe Engeland die Franse wen.